Lesotho, land van die Basotho. Hooggeleë met vrugbare grond. Die Basotho sê Kotsu Pula Nala. Vrede, reën, voorspoed. Elke seisoen as die reën kom, spoel die vrugbare boergrond weg en diep vore loop deur die pragtige land met 'n gevaarlike prognose. Dongas. En elke jaar word tonne kos deur die Wêreldvoedselprogram van die Verenigde Nasies aan mense uitgedeel, want hulle is arm en baie ly honger. Plek lyk dit anders. Hier is kleinboere wat 'n goeie bestaan maak. Maar wat maak hulle verskillend? Hulle het geleer om anders te boer. Ons noem dit Farming God's Way. Ons probeer boer soos wat die Here boer. En as ons uitgaan in die natuur en ons kyk hoe boer die Here tog alles geskep. Ek het dagge geplant en het dit in Durban gaan verkoop. In 1989 is ek gearresteer en vir 5 jaar tronk toegestuur. Toe ontmoet ek 'n man met die naam Tatu. Hy het my voorgestel aan 'n ander manier van plant. Die van Maruti August. Hy het my werkswinkel toegeneem waar ek verder opgelei kon word. Ek is baie bly. My oeste is groot. Ek voorsien Mohalishoek met mielies. Ek verkoop aan baie verskillende mense wat hier kom koop. Is 400 rand 160. 400 rand cash. No 3 minutes. 2 minutes is 400 rand. Verlede week het 'n vragmotor van my mielies kom haal. Met net daardie een vrag het ek R20,000 verdien. Dit is nie my krag nie, maar die krag van God. Ons hoef nie vir minister Mosesidi te vra om sy vragmotor te stuur met donasies nie. Basotho, kom ons staan op ons eie voete.